Wel, die droogte situasie tans is, ons het 'n opname gedoen, AgriESA, en ons het gesien dat daar akute droogtes in die grootste dele van ons land is, in verskeie provinsies, en soveel so dat baie boere sukkel om te oorleef in hierdie tye. AgriESA het 'n nasionale droogtefonds gevestig. Hierdie fonds is oop vir enigiemand daarbuiten wat geld wil skenk. En ons doen weer eens 'n beroep op die publiek om geld te skenk, ook indien daar maatskappye is wat vervoer wil skenk of diesel wil skenk, almal is welkom. Ons ry op 'n weeklikse basis, ry ons voer na boere in droogtegeteste gebiede. Ons het nou weer 'n aanbod van 'n vrag mielies wat ons vanuit die Weskaap wil skuif na die Noordkaap toe. En ons doen 'n beroep op die publiek om ons te ondersteun in daai verband, sodat ons hulp by ons boere en hulle werkers kan uitkry. Ons het 'n vergadering gehad met die banke, die landboubesighede, die Banking Association en basies die hele waardeketting. Ons het gesê dat ons lede sukkel op die grond om te oorleef as gevolg van die droogte. Watse planne kan ons as 'n industrie maak? En ek dink die eerste ding wat die banke en die landboubesighede gesê het is dat hulle verdere gesprekke wil hê met ons lede op die grond. So ons lede op die grond gaan verdere gesprekke moet hê met hulle bankiers en kyk of daar nie planne gemaak kan word rondom die balansstaat en terme ensovoorts. Die tweede ding is, ons het 'n droogterampfonds waar ons daagliks hulp verleen aan boere in nood in Suid-Afrika. En ons akute behoefte daar is om geld in daai fonds te kry sodat ons meer boere kan help. So ons gaan 'n golfdag hê, ons het 'n klomp inisiatiewe waar ons regtig ons bes doen om boere elke dag te help. En dis nie 'n fly-by-night oefening nie, ons doen dit letterlik elke dag. So dis die tweede ding. Die derde ding is, ons gaan die terme van die kredietwet moet begin verander om boere in nood te help en banke te help om vir boere finansiering te gee. Dan het ons 'n artikel 7 komitee by die Nasionale Bemarkingsraad wat ons klaar aan deelgeneem het. Ons het 'n verslag gepubliseer en ons twee baie belangrike elemente in daai verslag. Die staat moet kyk na 'n private, 'n publieke vennootskap met georganiseerde landbou waar ons kan kyk na 'n droogterampfonds. En dan die tweede ding is die skep van 'n fonds vir droogtes en vir hierdie tipe van situasies. En dan die derde ding wat ontsettend belangrik is, ons met die nasionale rampopsentrum inkry op die probleem. Ons het al in die verlede baie met hulle gepraat, maar ons moet maar aanhou probeer praat om hulle in te kry sodat ons 'n verskil kan maak en hierdie strategieë kan probeer uitrol. So ek dink dit is in kort wat ons strategieë is vir nou.